Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teksvers vir hierdie week. Kry ons in Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees weer. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Hierdie week kyk ons na les 3, die krag van die verheerlikte Jesus, vir 8 tot 14 Julie. Vandag se les vir donderdag 13 Julie is Jesus, alle dinge en sy kerk. Die opperheerskappy van die Messias was reeds in die Ou Testament bevestig, soos in Psalm 110 vers 1 wat sê: Die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande maak 'n voetbank vir die voete. Soortgelyke bewoording word ook in Psalm 8 gebruik. Jesus het in Johannes 17 vers 17 gesê aan die Vader, U woord is die waarheid. En so kan ons aan die waarheid van die woord vashou. Ons het die versekering van die woord van God, dat ons oorwinning oor die magte van die duisternis het, in Jesus die Messias. Saam met ons Vader regeer Jesus oor alle dinge. Die kosmiese, bonatuurlike, geestelike magte is onder die voete van Christus gestel en is onderdanig aan hom. Wat beteken dit vir die kerk? Efesiërs 1 vers 22 en 23 sê, En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Die kerk word so naby vereenselwig met Christus, dat die kerk die liggaam van Christus genoem word, die volheid van Jesus. As een met Christus is ons oorwinning oor al die magte en kragte gewaarborg. Daardie krag van God, wat Jesus uit die dood opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand van God, is nou ook aan die kerk beskikbaar. Om hierdie krag van God en kennis van die verheerlikte Christus te bekom, kan nie sonder gebed gebeur nie. Al hierdie skrif in Efesiërs wat ons die week behandel, is Paulus' gebedsverslag aan die gemeente. Dit vertel ons dat gebed 'n leefstyl vir die gelowige moet wees. Deur gebed het ons toegang tot die uitnemende grootheid van God se krag in Christus. Deur gebed kan ons die hemelse seëninge ontvang en oorwinnaars wees in en saam Christus. Die engele van die hemel staan verbaas, dat swakke wesens wat die gawes van die hemel die meeste nodig het, so min gebruik maak van die skatkamers van God, wat slegs deur gebed bekom kan word. Kom ons bid. Vader, ons verbeer die soetste vrede en ons laste druk ons neer, as ons nie in ons gebede alles bring tot U, ons Heer. Aan U boesem is vertroosting, U verlaat ons nimmer meer. Ons loof en ons prys U grote naam, in Jesus se naam. Amen.